Goeiemôre julle fantastiese wonderlike mense, lekker vol ontbytsake program en hierdie is 'n besondere intellektuele program vanoggend en ek sien verskriklik daarna uit, want ons gas is vandag en dit is my groot voorreg om hom voor te stel, die politieke kommentator en skrywer Professor William Gumede. Professor Gumede, baie welkom. Ek is baie bly om hier te wees. Ek is jou grootste fan, kan ek net vir jou sê. Ek is jou grootste fan. Baie dankie. Ja, en Charlene is my grootste fan. Hallo Charlene. Wat ook al jy nodig het om vir jouself te sê om deur die dag te kom. Jou gryfstof nog baie hard werk vandag. Môre prof, dis heerlik om jou hierso te hê. Ons wys julle ook vandag die terroir toekennings wat verlede week plaasgevind het. Die wenwyn is van Ghost Corner Wines en ons gesels met die eienaar en keldermeester vandaar, David Nieuwoud. Die ander David, die regte goeie David. Die oulike David. Môre die regte Leon. Môre. En Prof William, het is vir my baie lekker om jou hier te verwelkom. Ons hoop jy kuier lekker saam met ons, sterkte met David, is al wat ek kan sê. Vandag se sakefokus is natuurlik elke buitelewe entoesias 'n droom, want ons kyk na 'n verskeidenheid besighede wat kamp en 4x4 avonture nog lekkerder as voorheen kan maak. Ons maak ook die bitterlekker top 3 finaliste van Maart tot Julie bekend, so dis 'n groot ene. En so gepraat van fans. Hallo Corley. Ja, ek is julle almal se grootste fan want ek gee julle elke week kos. Goeiemôre en baie welkom in my bitterlekker kombuis. Vandag maak ek 'n gereg wat dalk baie deftig lyk en klink, maar eintlik so maklik is om voor te berei. Dit is oondgeroosterde knoffel en Timmy lamschops, saam met brosgebraaide baba aartappels en groenbone. En ek bedien dit saam met die terroir wenwyn, die Ghost Corner Semillon 2024. Maar nou eers weer die weer met Anet Botha en dan landbousake. Hierdie Saterdag vat die Springbokke die All Blacks aan in die stad van Goud, net voor sononder by Ellis Park. Dit gaan 'n lieflike dag wees met 27 grade, bietjie van 'n windjie wat waai en dit raak koelerig teen die aand, so vat maar daai baadjie saam. Sterkte manne, wys hulle wie's baas. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Oor die res van die land die naweek het ons die volgende front wat die Wes-Kaap nader my verswak vinnig gaan koeler weer inbring en dit bly warm tot baie warm in die ooste van die land. Saam met die front gaan die wind verseker optel en hy gaan fris tot sterk begin waai hier langs die suidkus en later die kus van die Oos-Kaap en dit gaan 'n winderige en stowwerige Saterdag wees vir die binneland van Suid-Afrika. Soos daai front ooswaarts beweeg gaan 'n fris tot sterk suidwestewind teen Sondag versprei langs die kus van die Oos-Kaap en dit raak ook winderig in dele van Mpumalanga en Limpopo. Daai frontjie verswak vinnig soos genoem, hy gaan meestal wolke inbring en winderige toestande, maar hy kan 'n misreentjie inbring vir dele van die Wes-Kaap en heelwat later langs die suidkus. En dan teen Sondag gaan dit koeler wees daar in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met ook weer teen Sondag aand ligte reën wat kan val oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Nou dit gaan 'n warm tot baie warm, maar 'n winderige en 'n stowwerige Saterdag wees vir die noordooste met temperature in die hoë 20s en bo 30 grade in Limpopo en Mpumalanga. Teen Sondag gaan daai suidebriesie koeler weer inbring vir die Laagveld en veral 'n dele van Limpopo. Saterdag is dit ook winderig en warm tot baie warm oor die binneland en KwaZulu-Natal. Temperature is rondom 30 langs die kus. Dan draai die wind 'n suidwes en hy gaan koeler toestande inbring vir KwaZulu-Natal met sonskyn weer Sondag vir 'n dele van die Vrystaat en Noordwes. Dis ook 'n winderige Saterdag vir die Oos-Kaap met 'n fris tot sterk suidwestewind wat sal versprei langs die kus. Teen Sondag kalmeer die wind darm, is 'n koue oggend en later gaan dit sonskyn en 'n matige middag wees. Agter daai koue front gaan wolke in beweeg oor die Wes-Kaap met 'n misreentjie wat kan val in Kaapstad en later in George. Dit is koelerig teen tye met ook 'n koel windjie wat sal waai. Teen Sondag is dit 'n meestal sonskyndag met temperature wat nou begin herstel, maar steeds koel langs die kus. In die Noord-Kaap kan ons sien temperature is so rondom 20 grade, maar is lekker warm daar in die noordooste, 30 in Kimberley. Dit gaan winderig wees met 'n hoë brandgevaar in plek en dan teen Sondagmiddag 29 in Appington, na 'n koue oggend 23 in Sutherland. Kom ons loer gou na ons buurlande en Saterdag is dit winderig hier langs die kus van Namibië met ook 'n baie warm dag vir die kus van Mosambiek, maar heelwat koeler toestande teen Sondag soos daai suidewind in beweeg en ook sonskyn droë weer vir Botswana asook Zimbabwe.
Teen volgende week Maandag het ons die volgende koue frontjie wat die Wes-Kaap bereik, maar hy gaan Dinsdag en Woensdag ook maar net gly oor die kusgebiede van Suid-Afrika. Ligte reentjies inbring vir die Oos-Kaap en teen 'n Woensdag reën vir KwaZulu-Natal. Maar 'n groot verskil in ons lugmassas volgende week met koeler weer oor die kusgebiede en bergwindtoestande wat sal seker maak dit is baie warm in die weste en steeds warm oor die binneland. Dis 'n koue begin aan jou maandagooggend vir die binneland met 2 in Bloemfontein en Bethlehem 8 in Johannesburg. Dis weer 'n lekker warm middag met temperature in die middel 20s. Steeds koelerig maandag allangs die kus en nou kan ons sien hoe bergwindtoestande sal seker. Dit is baie warm maandag en Dinsdagmiddag in die weste van Suid-Afrika. Na 'n minimum van 13 in Alexander Bay sal dit styg tot die middel 30s daar in dele van die Namakwa se kus. Middel 20s nou vir die Wes-Kaap is daarom warmer en ook so 'n bietjie koeler weer daar in dele van die Oos-Kaap. Wel, dis al van my af. Onweerig mooi weer. Geniet jou dag. Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. En ons skakel van Rooyen, hy is 'n natuurproduk chemikus, die eerste een wat ek ken, kan ek vir julle sê. En hy is van Be Ready. Skakel vir goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre. Ons praat nou vandag oor hierdie Be Ready produk. Dis so 'n sakkie storieetjie. Ja. So waar kom hierdie idee vandaan? Wel, ons het die sakkie is basies 'n voedselaanvulling waarin sekere voedingselemente en plantekstrakte ingemeng is. En die idee het gekom so 'n paar jaar terug waar ons gesoek het na die perfekte vervoermiddel vir voedingselemente om in die liggaam toegedien te word. So hier is 'n produk wat mense moet gebruik. Ja, dis basies dis soos 'n aanvulling wat jy sou koop in 'n kapsuelvorm, maar hierdie is nou in heuning ingemeng sodat hy baie beter in die lyf. Maar dis fynbosheuning. So hoekom is dit nou die kernbestanddeel van hierdie produk? Wel, ons het eerstens gekyk, soos ek sê, om heuning te gebruik as perfekte vervoermiddel, maar ook die fynbosheuning het 'n baie unieke voedingselementprofiel. En dan het ons ook spesifiek daarna gekyk omdat dit reg Suid-Afrikaans is en ons ondersteun die kleinskaalse boere. So dis ter ondersteuning van die kleinskaalse boere waar ons hulle bestanddele gebruik en waar hulle al op verskeie platforms verskyn het ons ten minste 2 tot 3 van die bestanddele daarin kom uit kleinskaalse boerderye uit. Nou is daar ander goeders ook by en hoekom is hierdie kombinasie so belangrik? Ja, soos ek sê, dit is basies 'n voedselaanvulling. So daar is gebufferde Vitamiin C in en dan sal quercetin in. Nou quercetin is 'n verbinding wat mens kry in perseie en appels en so aan ander plantsoorte en dit is dan ingemeng saam met die reishi sampioen ekstrak. En wat daai uniek maak is die spesifieke kombinasie waarin dit voorkom. En ook die spesifieke sampioen ekstrak wat ons gebruik. Dis 'n dubbele gekonsentreerde ekstrak. So is dit die enigste produk of is daar nog produkte, ander produkte op pad? Daar is nog 2 produkte wat ons besig is om te formuleer wat energie en elektrolytbalans sou aanspreek. So ons gaan dit uitbrei na 'n hele reeks toe. So die idee is eintlik maar net algemene gesondheidondersteuning. Ja, so dis basies aanvullings wat jy sou koop in 'n gewone gesondheidswinkel waar hierdie nou net ingemeng is in heuning, want soos ek sê die heuning is die perfekte vervoermiddel om dit in die liggaam in te kry en laat die liggaam dit absorbeer. En ek sien hier so 'n lysie van al die verskillende en belangrike goed hier so agterop. Ja, en die voedingsprofiel is daarin, ons het dit gelys. So die goed is goed nagevors en soos ek sê, die heuning is die perfekte vervoermiddel. En dis natuurlik baie lekkerder as hierdie ander slegte goed wat jy moet kry. En Nou waar kry mens dit? Ons het mense kan daarna gaan kyk op ons webtuiste beready.co.za. Daar is ook 'n e-posadres info@beready.co.za waar mense dit inligting of vrae kan stuur. Nou dit is nou Skalk van Rooyen en ek kan vir jou sê Skalk, jy is die enigste natuurproduk chemikus wat ek ken. Ja, is nie baie nie. Dis nie baie. Dankie dat jy vanoggend hier by ons 'n draai gemaak het. Doodreg. Nou vandag wys ons vir julle ook 'n hele paar van ons ontbytsake ondernemingsfinaliste. Hier is een en daarna gesels Celine met die politieke kommentator professor William Gumede.
is 'n gerespekteerde akademikus en 'n skrywer, maar ook 'n kunstenaar en sommige mense sê ook 'n gentleman. Vanoggend hier in die ateljee professor William Gumede. Baie dankie. Dit is heerlik om jou hier te hê, prof. Ek wil sommer begin en ons kan so tussen Engels en Afrikaans wissel. So for all of us, no matter where we start in life, there's always that one person, or maybe more than one person, a teacher, a family member that recognizes our potential, or maybe the intellect that the world now sees very early. Who was that person for you growing up? I was very fortunate to have many of those individuals. And I'm very, very grateful and very, very thankful to those individuals. But maybe one particular, it's very difficult to say one particular person. But when I was around 9 or 10 years old, something happened that changed my life. Somebody was who lived in the community. I lived in the informal settlement. And somebody... he was 2 or 3 years older than me, and was during the holiday, and he was carrying a bag of books. And I said to him, there's school holidays, where are you going with books? And he said, well, no, I'm going to the library. I was like, what? Library, where? And during those times, I mean, in the late 70s, in the townships in South Africa, it was mobile libraries. And he said, well, why don't you come with me? And I went with him to a mobile library, and it absolutely fundamentally changed my life because, when I got there, they just made me a member, and I took out a book, and, the rest is history. Yeah. And reading was became for me a very, very important companion, a very important friend, and for me, the step ladder out of poverty. Yeah. And it's quite interesting because, when I've now that I'm older, I did a research project on reading in countries, and quite interestingly, the countries that read have actually been the countries that developed. We often talk about the Japanese economic miracle after the Second World War, but reading laid the basis for that. So fundamental. Now, if you look at your life and your work, you seem to have you do have an absolute intolerance for injustice and for corruption. Now, typically, those kinds of values and strong internal compass, that gets forged very early in your life. So what were the kinds of core values spoken around you that orientated you to this? Because it's not just that we don't like corruption, you are vehemently against it. It's very, very difficult to tell, but I come from, I'm the oldest of 7, and my mom was a single mother. And I think my mom had a very strong sense of injustice because she felt, not only that she felt, but she experienced injustice herself. As a woman, she was a very good sportswoman during her times. And at some point, the community just came to her and said to her, well, you're an African woman. Now you have to get going. You can't go play netball and go run around. You have to have children. Sure. So choices made for her. Absolutely. And for her, I realized many years thereafter, was something that she felt as, it's a deep injustice and so on. And so, the values came from there. I became politically politicized, very politically conscious very early. I looked at things, the way things were happening around me, and I very early on had a very deep sense of what is right and what is wrong. Ja. Ons gaan nou verder gesels met professor Gumede, want ek wil by hom alles hoor wanneer die skootrekenaar toe gaan en die verfkwas uitkom. Corlie begin nou met die lekker lamb chops wat sy maak, dan gesels ek verder met hom. Ontbytsake word met trots gevlieg deur FlySafair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede in Suid-Afrika en verder. FlySafair, vir die liefde van vlieg.
Nou ek begin met die ster van vandag se bord en dit is Lamb Champ se sappige lamslende chops. Nou ek hou daarvan om lam eenvoudig te geur want goeie lamsvleis het klaar soveel natuurlike geur. Nou ek gebruik net sout en vars gemaalde swartpeper aan albei kante en dan vir ekstra lekkerte en net om die natuurlike lamsvleisgeur nog op te bou, kan jy so 'n bietjie ekstra botter en vars knoffel en kruie kan natuurlik nie skade doen nie. Nou jy smelt 'n lekker stuk botter in 'n potjie en dan voeg ek vars timmie, opgekapte roosmaryn en fyn gekrapte knoffel ook by. Nou jy hoef dit glad nie lank te kook nie, net so wat 'n minuut sodat die botter die geure van die vars kruie en die knoffel kan absorbeer. En glo my, jou kombuis begin nou hier reeds ongelooflik ryk. Nou plaas die lamschops op 'n bakplaat met folie uitgevoer, nie net vir die maklike skoonmaak nie, maar dit maak die hele proses sommer net vinnig en eenvoudig. Dan verf of skep jy knoffel, die kruie knoffelbotter oor die lamschops en maak seker jy kry van die kruie en knoffel oral bo-oor, want dit is waar al daai geure vandaan gaan kom. Nou die oond is voorverhit op 200 grade en die lamschops gaan nou net oond toe tot dit gaar is soos jy daarvan hou. Nou die geheim van lam is om dit nie oorgaar te maak nie. Jy wil hê dit moet steeds sappig en sag wees. En wanneer dit uit die oond uitkom, gee dit net 'n paar minute om te rus sodat al daai heerlike sappe weer dan deur die vleis kan versprei. So ek wil net gou vir jou wys, hierso is my kruiebotter dan nou gereed en dan skep ons dit net so bo-oor. En kyk, die cholesterol en die kalorieë tel nou glad nie vandag nie. Ek gaan nou daarmee aangaan en dan gaan my vleis in die oond is en as ek terug is nou, dan begin ons met die twee heerlike bykosse. Want 'n goeie lamschops verdien natuurlik 'n goeie aartappel. Charlene en Prof William Gumede gesels nou verder. Ons baie spesiale gas in die ateljee, professor William Gumede. Ek nou vinnig verwys na jou kuns en dat jy graag skilder. You give so much of your mind and intellect to the public and public discourse, but when you close off and you pick up the paintbrush, what part of you do you access, part of your soul or mind to create the work that you do? Painting for me has been, even from my childhood, has also been one of those refuge, one of those safety spots. And what it does, it takes me away from the world of, let's call it a brutal world of politics, and the world that I'm engaged in, the sort of hard world that I often engage with. And that is my safety. And believe it or not, that's the painting when I was 7, 8 years old, was for the first time that the community got to know me. Wow. In my school and the broader community. That's the first time that I was Did you have an seen. exhibition? Not yet, but it's just because I've been very reluctant. Yeah. Was painting also a refuge for you because you went through quite a difficult time? You know, your health was quite challenging at a certain point in time. Did it also give you that resilience that you needed to get through the period of being diagnosed with cancer and surviving? Yeah, no, absolutely. You know, I had a very difficult health start in my life. So I was born declared dead in Italy, and it took quite a while. My mother determinedly, as I've been told, revives me, and it took a while, and I had spent the first 6, 7 years with real breathing problems, and I was told, and my parents' family were told, look, even if I'm alive, I'm not going to be properly functioning, and so on. So painting during those periods, drawing, not painting then, drawing,
became for me a really big space for myself. And over the years, I've sort of, after teenage, I've sort of got out of it. But I returned back to it when I was a couple of years diagnosed with end-stage cancer. And I spent 4 or 5 years of chemotherapy, under chemotherapy. And during that period, just going back to painting was one of those really wonderful, reassuring, and it was almost a healing, part of healing in itself. Yeah, so you've demonstrated your own resilience in your personal life. And I think in the work that you do, you're trying to ignite that kind of resilience in South Africans as well, to remain hopeful. If there is just in one line a message that you could give to ordinary citizens ahead of such an important election, and with everything that we're seeing around us, what is that just one message that you would give? I think, the vote, people do not understand how important a vote is. And people think about voting as you vote for a political party, but there are many different ways of voting. Firstly, for people not to vote as if a political party is your church or as if it is a football club or a rugby club that you support through thick and thin. You must vote. You can vote against your own party that you are loyal to because your party do not perform. And people must also vote not based on color, but do not vote based on identity or reason. Vote for people that actually will deliver or that are competent, despite the fact that you may not agree with those people. Professor William Gumede, such a privilege and a pleasure to have you here. Ek los jou in die bekwame hande van die heer Dawie Rood en soos Leon gesê het, sterkte. Tyd vir die sake fokus en Leon staan gereed. Pollen, besigheidsfinansiering. Welkom by vandag se Sake Fokus en ek moet sê, as jy na vandag nie lus is vir kampeer of 4x4 ry nie, dan is daar fout. Ons wys vir julle alles van gerieflike kamptoerusting en buiteligklere tot 4x4 karavane en allerlei byvoegings wat 'n mens op jou voertuig kan sit. En daarna gesels Dawie met mense wat safari 4x4 toere reël. Leisure and Adventure is meer as 'n winkel. Dis 'n top buitelug leefstylbestemming. Hulle bied 'n sorgvuldig saamgestelde verskeidenheid van kwaliteit vuurwapens, jagtoerusting, hengelgereid, buitelugtoerusting, klere, skoene, bykomstighede en leefstylprodukte van toonaangewende plaaslike en internasionale handelsmerke. Ondersteun deur kundige personeel wat deeglike advies en persoonlike diens lewer. Hulle is trots op hulle eie Suid-Afrikaanse ontspanning en avontuurklere reeks wat stylvolle, duursame en funksionele klere vir mans, vrouens en kinders bied. Hulle L&A Cafe in die winkel bied 'n verwelkomende atmosfeer. Welcome to Leisure and Adventure. Here we try and make every single outdoor experience as special as possible. Our people are here to help you and assist you to take every adventure and make it extra special, whether it's hunting, fishing or any outdoor activity. Come and join us and have some fun. Leisure and Adventure, die bestemming vir 'n buitelug leefstyl. Of jy nou 'n ervare entoesias is of nou pas jou eie reis begin. Bush Lodge Caravans maak topklas all-road off-grid karavane met die meeste bykomende komponente ingesluit teen bekostigbare pryse. Hulle het 4 verskillende reekse karavane wat wissel van die mees basiese vir 'n jong gesin tot luukse modelle vir groter gesinne. Die 4 doelgeboude modelle wat spesifiek ontwerp is vir rowwe Afrika reistoestande is: die 15-4, 'n 15-voet 4-slaapplek karavaan; die 13-4, 'n 13-voet 4-slaapplek karavaan; die 13-2, 'n 13-voet 2-slaapplek karavaan en die 11-2, 'n 11-voet 2-slaapplek karavaan. Elke Bush Lodge karavaan is ontwerp om rowwe veldry duursaamheid te bied met praktiese gesintoer-uitlegte. Die moderne karavaantegnologie bied premium gemak en gerief. Hulle is volledig toegerus met reg vir reisspesifikasies. Bush Lodge Caravans, kliënte kry professionele sorg met 'n naatlose verkrygingsproses, waarborge op die raam en bakwerk en uitsonderlike naverkoopediens, ondersteun deur 'n hoogs doeltreffende span. Tokia 4x4 in Montana, Pretoria.
spesialiseer in Toyota 4x4 onderdele, maar het ook hulle eie volledig toegeruste werkswinkel op die perseel waar hulle jou sommer vinnig kan help. Hulle werk op alle soorte Toyota 4x4's, maar spesialiseer hoofsaaklik op Toyota Land Cruisers. Hier kry jy topkwaliteit produkte teen billike pryse en hulle is bekend onder die Land Cruiser gemeenskap vir hulle pyk kliëntediens en kundige advies. Hierdie persoonlike diens, gekoppel aan die kwaliteit van hulle kennis, werk en diens, word direk deur die twee eienaars, Arno en Sydney, deurgevoer. Vir die beste onderdele, die beste diens en die beste kennis, hoef jy nie verder te soek nie. Hulle doen selfs die koop en verkoop van byvoorbeeld wildbesigtiging 4x4's. Is jy reg om te herbou, te herstel of op te gradeer? Tokia 4x4, kundige advies, betroubare diens, topgehalte onderdele. Dis die Tokia 4x4 verskil. Arnold en Jolanda Venter, hulle is beide vennote van 4x4 Sport. Hulle sit hier by my. Goeiemôre aan julle. Hallo Davie. Lekker om saam met julle te kuier. Arnold, hoe het hierdie 4x4 of 4x4 Sport begin? Dit het by die welbekende Frans Rousseau begin. Hy was op 'n bekende radiostasie al die jare Saterdagoggend met 'n 4x4 program. En hy het dit so in 1975 begin. En ek ken hom baie goed vir al die jare. Ek het saam met hom baie 4x4 toere gery. En hy het besluit einde laas jaar dat hy nou 'n bietjie op pensioen kan gaan en hy het die besigheid aan ons oorgelos. So ons het die besigheid by hom oorgevat. En julle is nou die twee vennote daarso. Ja, dit is ek, Arnold, my vrou Jolande en dan Karina Ludik is saam met ons. Nou, wie is dit almal wat betrokke is by die 4x4 Sport en wat doen elkeen? Wat is hulle rol? Ja, Davie, ons is 3 vennote. Arnold, my man, hy is die toerleier. Hy ry voor en hy wys maar almal waar om te gaan en ek is sy regterhand as ons op toer is en dan Karina is die gesig van 4x4 Sport agter die kamera, sy reël verblyf vir die gaste, maak seker ons eet lekker, ons slaap lekker en ons hou lekker toere. So hierdie toere is 'n groot ding, maar vertel my meer, wat gebeur alles op hierdie toere? Ons toere is 'n selfbestuur eksklusiewe toer wat jy kan doen in jou eie voertuig en ons vat jou plekke waar die gewone ou nie kan uitkom nie. Ons toer in ons nabye buurlande, in Namibië, in Botswana, in Mosambiek en dan ons spesifieke toere in ons land wat ons aanbied op verskeie plekke. Ons toere is spesifiek 'n week lank en ons sit jou in eksklusiewe gastehuise en ons gee vir jou in die oggend, in die middag en in die aand kos. So laat ek nou mooi verstaan. So iemand nader julle en sê ek wil 'n toer hou vir my in my skaakklub. En dan sê jy ons wil so en so gaan ry, dan kry jy net 10 ouens saam en dan gaan ry julle nou saam byvoorbeeld. Nee, eintlik nie. Ons het vasgestelde toere wat ons aanbied deur die jaar, 10 in 'n jaar. Elke maand is daar 'n toer wat 'n week lank neem. So daai spesifieke toer bied ons dan aan in daai maand. Argumentsonthaalwe, kom ons sê Weskus toer. So dan toer ons op die Weskus onder van Paternoster af tot heel bo in Koeienaars en daai areas. So ons het spesifieke goed elke dag waar ons is en wat ons doen. So ons bied die toer aan. Ons gee die hele toer daar vir jou. Jy moet net in die kar klim en saamry. So is dit nou 'n tipiese kamptipe van setup? Hou jy daarvan? Ja, kamp is lekker, is uitdagend, maar meeste van ons plekke is gastehuise, selfsorgeenhede. Ja. So dit is 'n bietjie van 'n glamping. Ietsie van alles, ja, iets van alles. Belangrike vraag, wie is die belangrikste borg hierso? Ons word geondersteun deur Mitsubishi Motors Suid-Afrika. Ja. So ons is heidaglik in die nuwe twin turbo Triton wat hulle gelons het. Dit is ons voertuig wat ons gebruik en ons staan by die produk. En so sê Arnold en Jolande Venter, beide vennote van 4x4 Sport. Dankie dat julle vanoggend by ons het raai gemaak. Dankie Davie. So wys jy net, daar's 'n tipe van besigheid vir elke tipe van bedryf. Wild Dog Accessories is 'n Suid-Afrikaanse vervaardiger van staal 4x4 voertuigtoebehore, insluitend buffers, rocksliders, bashplates en 'n verskeidenheid ander produkte. Uit hulle hoofkantoor in Pretoria bestuur hulle die passentrum, pakhuis, hulle eie vervaardigingsaanleg en 'n tweede pakhuis in Kaapstad, asook 'n netwerk van goedgekeurde verspreiders reg oor die land en verskeie in die buiteland. Wild Dog produkte is ontwerp deur mense wat self die veldry leefstyl leef en hulle eie produkte daagliks gebruik. Dit is toebehore wat gebore is uit egte avontuur, nie net 'n tekenbord nie. Premium produkte teen bekostigbare pryse sodat topgehalte produkte nie net vir 'n klein groepie beskore is nie. Hulle bied die beste naverkoopdiens in die bedryf. Jy sal nooit alleen staan op die pad nie. Die produkte werk saam met moderne voertuigtegnologie en veiligheidskenmerke.
Dit word na Australië gestuur vir ADR-nakomingtoetsing, soos lugzakversoenbaarheid, gegradeerde herwinningpunte, sleepstanggradering en windasgradering. Wild Dog Accessories, 'n premium topvlak produk in vergelyking met mededingers. Loftus Caravan City in Randburg verkoop en diens al sedert 1988 net die beste nuwe en gebruikte woonwaans. Om werklik dinge vir kliënte maklik te maak, is daar ook 'n volledig toegeruste kampeerwinkel op dieselfde perseel. Loftus Caravan City is 'n gemagtigde handelaar vir kwaliteit handelsmerke soos Octo, Afrispoor, Nayela, Freeline Maverick, Liberty, Edge Out en Vagabond woonwaans. Asook Motorhome World se motorwoonwaans. Bedryfspublikasies verwys gereeld na Loftus Caravan City as die grootste verkoper in Suid-Afrika. Dan is daar natuurlik ook die groot verskeidenheid gebruikte woonwaans. So goed soos nuut nadat dit deur Loftus se volledig toegeruste 5-ster werkswinkel is. Die Loftus broers ken woonwaans en sal altyd persoonlik, professionele en vriendelike diens lewer. Battery and Outdoor King in Moreletta Park, Pretoria Oos, se passie vir die buitelewe en kragstelsels is die hoeksteen van hulle besigheid. Hulle is die kampkundiges waarna jy soek vir al jou buiteligkragstelsels. Hier kry jy altyd die regte raad, die eerste keer, asook die regte produkte waarna jy soek, vir wat ook al jy dit benodig. Daarmee saam kry jy ook 'n professionele installasie volgens die bekende Victron standaard. Victron se intelligente produkte verseker nie net topvlak prestasie nie, maar waarborg ook die veiligheid van jou stelsel. Gekoppel aan 'n Victron of Blue Nova batterybank en 'n Battery and Outdoor King battery, bied dit vir jou 'n stelsel wat hou en doen wat jy daarvan vereis. In die byna 8 jaar van hul besigheid het hulle nog geen pap Blue Nova batterye met hulle kampkragstelsels gekry nie. Neem beheer oor jou kampkrag en jy sit nooit weer met 'n yskas wat nie yskoud is nie. Battery and Outdoor King. Alle installasies is altyd op Victron se standaard en hulle bied 'n 5 jaar waarborg op arbeid. Hulle het geen bekendstelling nodig nie. Michael Erasmus en Henrico van der Berg van Ramie Consulting, môre manne. Môre Leo. Altyd lekker om hier te wees. Ek het geweet julle is hier kyk spandraag hier hele storie. Ja, my ma het uitgegaan. Daar's hy. Michael, wat se waarde heg 'n kwaliteitsonkragstelsel tot jou huis of jou besigheid as jy nou vanuit 'n beleggingsperspektief kyk? Leon, ek dink die mense besef regtig tot watse waarde 'n kwaliteit solarstelsel regtig tot jou eiendomme bied nie. As jy net uit 'n beleggingsperspektief gaan kyk, as jy kom ons sê R100 000 in die bank belê, gaan jy om en by so R500 'n maand se groei kry op dit. Ja. As jy daai 100 000 vat en in 'n kwaliteit solarstelsel gaan belê, die eenhede wat so 'n pakket vir jou in monetêre waarde sal sit in krag, gaan jy maklik hierso van minimum van R1,500 na R2,500 toe terugkry maandeliks in jou sak. So eintlik as jy mooi daaraan gaan dink, is dit 'n no-brainer. Dit is 'n belegging vandag. Daar is nie meer so baie beerdkrag nie, maar ons weet daar's baie kragonderbrekings. Ja. En die ding is, dit gaan nie meer net oor dit nie. Dit gaan oor wat ons betaal vir krag. Dit word net duurder. So dis 'n absolute moet vir enige besigheid of huishouding vandag in Suid-Afrika. Mense kan nie sommetjies gaan maak. Enrico, hoekom is die regte tegnologie van kardinale belang? En daai woord kardinale belang is so belangrik. Met die ontploffing van solar hierdie laaste paar jaar het die hoeveelheid maatskappye ook en die produkte ook vermeerder in ons land. En weer eens as jy kyk na dit, daar's 'n paar skarminkels daar buitekant wat nie gebruik maak van die regte produkte nie. So jy wil kyk na waarborg, jy wil kyk na kommunikasie. Rondom dit, die installasie van dit is verskriklik belangrik as dit kom by die solar. Weer eens waarborge. Absoluut. Wat maak Ramie anders, en dit is altyd belangrik om te vra, as ander maatskappye daar buite, soos jy net van gepraat het, en hoekom vir Ramie gebruik vir jou installasie? Weer eens, ek bedoel, kliënte wat nou al 'n rukkie kyk na hierdie en ontbytsake mense, hulle weet, vir ons is een belangrike ding kliëntediens. Nadiens is vir ons weer eens die woord kardinale belang. Dis nie van hoorie gaan in verkoop en dis verby nie. Kliënte het my nommer, kliënte het die kantoor se nommer. So ooit probleme is, hulle skakel ons en weer eens om terug te las na die tweede vraag toe, die produkte wat ons gebruik het oordentlike waarborge. Die tegnikuste wat ons gebruik is gesertifiseer om reg te installeer en die kliënte met gerusheid te kan los. Absoluut, kardinale belang. Ek hou baie van daai woord ook. Michael,
Vorige pakkette het in rekordtyd weer uitverkoop. Ja. Nou, julle het nou weer vandag soos gewoonlik. Dis die ding, ek het weer in groot maat gaan aankoop, juis omdat daar 'n paar interessante oproepe was wat kantoor toe gekom het omdat mense die promosie gemis het. So vir die eerste 10 kliënte wat hulle bestellings plaas hierdie week, gaan ons 4 pakkette uiteensit. So pakket 1, 6 panele, 5 kW inverter, 5.1 kW lithium battery ten volle geïnstalleer vir slegs 82. So dis 5000 minder nog as die vorige pakket. Pakket 2 as jy so 'n bietjie groter behoefte het, 12 panele, 8 kW inverter en 10.24 kW se lithium batterye vir 123. Pakket 3 is nou vir die besighede in die huishoudings met 'n bietjie groter verbruik. 16 panele, 'n 12 kW inverter met 'n 16 kW lithium battery. Dan vir ons boere en besighede, daarso het ons besluit om vir hulle ook bietjie te help vandag. Pakket 4, 32 panele, 20 kW 3-fase inverter met 32 kW se lithium tegnologie vir slegs 289. So al wat die kykers moet doen is baie belangrik. Daar's 3 maniere om kontak te maak. SMS-lyn, alles is op die skerm, is belangrik, SMS nie WhatsApp nie. Ja. Dan as jy nie SMS'e doen nie, kan jy ons WhatsApp-lyn gebruik en dan natuurlik ons webblad op ons landing page, vul jou details in, druk send, kom direk by ons uit. Ons gaan so gou as moontlik 'n solar spesialist by jou kry of in kontak sit met een, laat jy al jou vrae kan beantwoord en dan gemoedsrus het om seker te maak jy belê in die regte tegnologie of die regte pakket vir jou behoeftes ensovoorts. So, maar die goeie nuus ook wat ek gou so vinnig wil uitgooi vir die mense daar Uppington areas ensovoorts is, kyk uit binnekort goeie nuus, ons Romex se tak in daai deel van die land ook. Kyk nou net, hulle brei nog uit ook. Altyd lekker om julle te hê, manne van Romex Consulting. Volgende aan die beurt is dit ou David met ekonomiese sake. Een sterker ekonomie begin by mense wat veilig en tuis voel en wat hoop het. Hartland, trotse borg van ekonomiese sake, want ons bou leefstyle wat saam met Suid-Afrika groei. Nou, 'n kerel met die naam van Mark Burke van die maatskappy Castello en hy is so terloops ook by die DA betrokke. Hy is baie diep in die moeilikheid want hy het 'n wet gebreek na bewering. Nou, hier's 2 dinge wat ek net so vinnig oor wil gesels. Die eerste een is hierdie ding wat bekend staan as arbitrage. Wat beteken die woord arbitrage? En die tweede ding het te doen met valutebeheerregulasies. So arbitrage, wat beteken dit? Dit is gewoonlik van toepassing op finansiële markte waar 'n finansiële instrument genoteer is op die een mark en op die ander mark. Op die een mark is ek so klein dieselfde ding, maar dit's 'n bietjie goedkoop by die een mark as op die ander mark. So tipies wat ek doen, ek koop op die goedkoopmark en ek verkoop op die duurmark en dan maak ek 'n klein margetjie en dit is my winsie wat ek maak. Maar die probleem gewoonlik is ek moet groot volumes deur hierdie proses sit om enigstens die moeite werd te maak. So gewoonlik tipies het arbitrage te doen met groot volume geld, anders is dit net eenvoudig nie die moeite werd nie. So hier's 'n geleentheid met arbitrage om geld te maak. Jy vat jou rande en jy ry dit om vir dollars en jy vat jou dollars en jy koop Bitcoin in die buiteland. Dis bietjie goedkoper as in Suid-Afrika. Nou vat jy die buitelandse Bitcoin, kom verkoop dit in Suid-Afrika en dan ry dit weer terug vir rande en in die proses het jy 'n klein winsie gemaak. Die probleem is, jy word beperk met 2 miljoen rand per jaar wat jy die land kan uitvat en weer 'n keer kan terugbring. Want as gevolg van valutebeheerregulasies. Nou dit is die bewering wat gemaak word teenoor Castello, is dat hulle vat hulle kliënte se 2 miljoen rande, want jy word beperk per individu, en dan vat jy namens jou kliënt die geld uit en doen die hele proses en dis onwettig. Jy mag nie jou kliënte se geld gebruik om dit te doen nie. Maar die probleem is eintlik nie of jy die kliënte se geld gebruik nie. Die probleem is eintlik ons het hierdie belaglike wette in Suid-Afrika wat jou beperk oor hoeveel geld jy die land mag uitneem. En dis wat eintlik moet gebeur. Ons moet valutebeheerregulasies afskaf en net so terloops, die president met die dollars in sy rusbank is onder dieselfde soort van wette na bewering het hy die wette gebreek omdat hy dollars in sy besit het wat hy nie mag hê nie weens hierdie belaglike wetgewing in Suid-Afrika. So arme ou Mark Burke, hy het miskien die wet oortree, maar hy het nie verkeerd opgetree nie. Die probleem is eintlik die verkeerde wet. En hier is 'n geleentheid vir die politieke partye, maak dit 'n verkiesingsprobleem en kry die politici om hierdie wet te verander. Maar dit is 'n belaglike wet wat my verbied om met my geld te maak wat ek wil. Hierna is dit tyd vir nuussake, maar eers wys ons vir julle nog ontbytsake toekenningsfinaliste en dan gesels ek met James Kemp van Pretoria FM.
James Kemp, ek en jy, goeiemôre, baie welkom. Net so te loop, ek dink die DA het nie 'n keuse gehad as om hom te pos nie. Ja. Jy weet, want hy het 'n wet oortree, maar dit is 'n stupid wet. Kyk, kom ons kan lank praat oor die wet en die onbillikheid daarvan en dies meer. Hier is die feite. Dit is nou maar die valutabeheer beperkings wat in hierdie stadium voorkom en die tydperk wat nou ter sprake is met die ondersoek van die Reservebank is van 21 tot 25. In daardie tyd was Mark Burke onderskeidelik die uitvoerende hoof en later die nie uitvoerende voorsitter, 'n ampt wat hy nou vroeër vanjaar neergelê het. Mark Burke wat nou intussen ook bedank het vanuit ander portefeuilles, die DA wat hom ook verwyder het van die portefeuillekomitee. Hy is gestamp. Nee, hy is gestamp. Hy het nie gespring nie, hy het gestamp. Hy is streng aangemoedig om maar eerder terug te staan van daardie posisies. En wat jammer is, want Mark Burke het 'n belangrike rol opgeneem het in die laaste tyd. Een in 'n oorsigrol binne die portefeuillekomitee, maar dan het hy ook 'n privaatlede wetsontwerp, 'n wysigingswetsontwerp ingedien oor die wyse waarop die openbare beleggingskoöperasie saamgestel word. So eintlik het Mark Burke die laaste tyd 'n belangrike rol gespeel en kon hy ook nou nog in hierdie komende tyd 'n belangrike rol verder gespeel het. So, maar eintlik het die DA nie eintlik 'n keuse gehad nie. En dis 'n baie goeie geval hier, 'n goeie voorbeeld van 'n belaglike wet, maar die ou het miskien onwettig opgetree, maar nie verkeerd op. Jy het nou die vergelyking ook met die Pala dollars in die Disbank vergelyk. En die feit van die saak is net dat as die DA dan 'n wagrondrol wil speel, as hulle kritiek wil lewer, as hulle sê maar ons soek verantwoording hieroor, dan gaan hulle hulle huis skoon hou as hulle daai tipe antwoord eis. Ja, daai Pala dink ek die Reservebank het die president daarso so 'n bietjie van 'n vrypas gegee as jy my sou vra. Maar nog 'n storie wat ek dink groot is hierdie afgelope week. En dis 'n interessante een. Jy weet, hoe verder mens links gaan en verder raak jy aan die regterkant, klink dit vir my. Dis March en AfriForum wat nou eweskielik beste buddies is. Ja, hulle het die afgelope week gesprek gevoer. Kali Kriel wat ook aan ons gesê het, die uitvoerende hoof van AfriForum wat aan Pretoria FM gesê het dat hierdie gesprekke kon oor 'n tydperk, was eers aanlyn gesprekke en toe na die ontmoeting hierdie afgelope week. Kali is deur ons joernaliste spesifiek uitgevra ook oor die raakpunte en hy het toe gesê dat meertaligheid, soos byvoorbeeld moedertaalonderrig op tersiêre vlak, is van die raakpunte wat hulle deel. Jacinta Ntobese Zuma wat homself ook al uitgespreek het oor universiteite wat tersiêre onderrig in Zulu en Pedi en dies meer sou aanbied. En dan sê hulle ook verder dat waar hulle met March ook saamstem, is die feit dat onwettige immigrante, persone wat die land onwettig inkom, 'n bepaalde druk op die land se hulpbronne sou plaas en dat hulle nie wetteloosheid goedkeur nie, maar dat hulle voel dat hulle daardie standpunt deel met March, naamlik oor onwettige immigrante. Die interessante deel vir my hierso is natuurlik die twee rolspelers hierso, dis March en AfriForum wat mense se kop is hulle baie ver uit mekaar uit. Maar die interessante deel vir my is asof die mense op voetsoolvlak, soos hulle sê, mekaar begin vind op vreemde maniere. Ek kyk na die kommentare wat gelewer word deur lesers, luisteraars en dies meer. Ek kyk weier ook net as ons eie platforms en oor die algemeen is daar 'n groot gemaklikheid ook dan met hierdie interaksie tussen AfriForum en March en ek vermoed die rede daarvoor is dat mense op grondvlak, op voetsoolvlak, het dieselfde frustrasies. Dieselfde mense word geraak op dieselfde wyse deur beperkte hulpbronne en dat hulle dan daardie sentiment wel deel. James Kemp, baie dankie dat jy weer 'n keer by ons draai gemaak het. Altyd lekker met jou te gesels. Dan kan ek ook vir julle noem. Ek het die afgelope naweek die kans gehad om by Mafube, daai plaaslike munisipaliteit betrokke te raak om te kyk hoe die mense daar saamwerk om hierdie politieke probleme en praktiese probleme op te los met sonpanele en sypaadjies regmaak en dies meer. So, wys jy maar net, ons kan saamwerk as Suid-Afrikaners. Nou vir nog 'n trotse finalis van ons ontbytsake toekennings en dan terug na Sakefokus. Martin van Vieren is uitvoerende hoof van Eridanus en Kobus Nel, hoof van beleggings. Hartlike goeiemôre man. Goeiemôre. Martin, kom ons begin by jou. Vertel ons weer so 'n bietjie van Eridanus, hoe lank julle bestaan, wat presies julle doen. Ja, ons is 'n VCC
Ons belê meestal in boerdery en voedselverskaffingsentiteite landwyd in 'n verskeidenheid van verskillende entiteite. En ons vier volgende jaar ons 10de bestaanjaar, so ons beplan 'n paar interessante nuwe beleggings vir beleggers waarvan Kobus julle nou meer sal vertel. Nou sommer by voorbaat geluk met die verjaarsdag. Kobus, dan die El Niño verskynsel wat nou op pad is, dit gaan vir 'n klomp mense baie sleg wees, maar met alle risiko's is daar ook geleenthede. Wat is die geleenthede wat julle sien? Ja, soos wat daar die El Niño is nou baie droë siklus wat nou gaan begin. En ons praat met boere landwyd en hulle is maar bekommerd. Natuurlijk. Maar die voordele wat boere daaruit kan trek en wat ons in ons onderliggende beleggings gaan trek is ons verwag dat byvoorbeeld die witmieliepryse, die graanpryse heel waarskynlik gaan styg. Daar is tans 'n oormaat mielies beskikbaar in die mark, maar 'n droogte kan lei dat die witmieliepryse styg. So 'n uitbreiding op die besproeiing, aanplantings van witmielies. As die mieliepryse styg en daal die beespryse, dan kan ons weer meer beeste aankoop. So dit is die voordele wat jy kan trek uit die El Niño wat kom. Daai prysverskille wat daar plaasvind. Ja, mens moet maar net kreatief wees en jou oë oop hou. Ja, en dan altyd. kan jy altyd geleenthede sien. Nou Martin, wat is van die finansiële beplanning wat julle doen vir sê maar die volgende 6 maande? Ja, kyk ons op 1 Maart hierdie jaar 'n plan in werking gestel. Ons glo dat venture capital funds drasties gaan groei in die land. In Amerika vat hulle al 'n groot gedeelte van die beleggings, is nog nie heeltemal so uitgebrei nie, maar dit is besig om baie vinnig te groei. Ons het beplan om in ons projekte ons bereken dat ons 134 miljoen vir die projekte sal nodig hê hierdie jaar. En 6 maande in het ons al so oor die 70 miljoen gevat. Ja. So ons is mooi op tred. En uitbreiding, soos Kobus sê, in vleis en lae risiko landbouprodukte en sagte vrugte en bespuitingsprodukte vir landbou. Dis die dinge waarop julle gaan fokus, ja. Kobus, watse koerse bied Eridanus nou? En verduidelik nou 'n bietjie, is hierdie goed belasbaar? Hoe werk dit as jy nou met 'n leek praat? Ons het 2 verskillende koerse. Die een is 'n belastingvrye koers. Ons struktureer dit op verskillende maniere, maar die netresultaat is dat die opbrengskoers wat ons aan ons beleggers bied belastingvry is. Dit varieer tussen 11% en 12,5% wat die beleggers kan ontvang. Hulle kan dit per maand ontvang, akkumuleer, net soos hulle wil. Die tweede een is 'n belasbare koers. So dit is in die vorm van rente. Nou dit gaan so hoog as 16,8%, wat 'n baie goeie koers is in vergelyking met ander VCC maatskappye. En die 16,8% is spesifiek vir 'n produk wat ons uitrol wat verseker is oor onderliggende beeste en vleisprodukte wat ons bied. So dit is 'n versekerde 'n koers, ja. Martin, as mense nou met julle in aanraking wil kom, hoe maak hulle? En gaan julle help om hierdie komplekse goed te verstaan? Ja, nee, ons daar soos baie slim mense wat vir hulle mooi sal verduidelik wat se produkte ons het. Dis info@eridanus.co.za 011 888604. En dan wil ons net vir bokke sê baie sterkte vir môre. Ja, baie dankie julle en ja, ek sê ook maar vir die ons was eintlik almal ons treye aangetrek in samehorigheid. Ons hoop ons sien julle gou weer. Ons kyk nou na nog 'n finalis van ons ontbytsake toekennings en dan Semli by Tuks waar hulle kan help met enige sport of rehabilitasie kwessie. Dan is dit Bags for You voor Leon by Erik Venter uitvind waar sy volgende sakefokus gaan wees. Semli affilieer onder die Universiteit van Pretoria en die afkorting staan vir Sport, Exercise, Medicine and Lifestyle Institute. Dienste word gelewer aan gewone mense en atlete van enige vermoë, maar sluit ook in leefstyl-ingrypings wat bestuur word deur 'n multidissiplinêre span deskundiges in sport- en oefenmedisyne, sportwetenskap, biokinetika, fisioterapie, sielkunde, dieetkunde en radiologiese dienste. Hulle doen mediese konsultasies, fisioterapie, krag- en kondisionering, basislyn- en vorderingsmetings, biomeganiese en fisiologiese assesserings en sportdata-ontleding, sowel as radiologiese ondersoeke soos sonars, ekstrale, MRI-skanderings, bloeddruktoetse, glikose-monitering, EKG's, asook 'n gevorderde liggaamssamenstelling-analise. Ander dienste sluit in spesialis voorkomende en herstelrehabilitasie, die bestuur van kroniese toestande, korporatiewe welstandsprogramme, sowel as voeding en leefstylafrigting. Hier is ook hotelverblyf vir spanne as dit nodig is. Semli,
Alles ontwerp vir gemak, akkuraatheid en resultate. Bags for You vervaardig hoë kwaliteit seilsakke vir individue en besighede. Hulle bied ook 'n wye verskeidenheid sakke aan vir buitemuurse aktiwiteite, geskenke, die mediese beroep, asook vir korporatiewe en sportinstellings. Bags for You ontwikkel en ontwerp ook sakke om by die kliënt se behoeftes te pas en die borduurwerk op die sakke word in huis gedoen. Besoek Bags for You se webtuiste vandag nog vir aankope of kontak hulle vir meer inligting. By Salt Employee Benefits beskerm ons lede se finansiële toekoms deur pasgemaakte aftreeoplossings wat deur innoverende tegnologie ondersteun word. Kontak ons vir professionele advies oor hoe om 'n sterker finansiële toekoms te bou. Die jong man Erik Venter, Dis ek daar, ja. Dis net jy. Ek sien jy gaan bietjie daar na die Wille Weste toe. Ek gaan so 'n bietjie na die Wille Weste toe, maar ek wil net vir jou sê daar's nou 'n verskil tussen die Kaap en die Transvaal, jy weet. Ja. In die Kaap het hulle die berg, maar ons het die rande hier so in Transvaal. Ja. Ons het die verre of ons het die Oosrand, ons Ja. het die Witwatersrand, ons het die Kreerrand. Die Kreerrand. Maar ons het ook die Wesrand so. Ek gaan nou na die Wesrand se kant toe, maar nie net die Wesrand nie, die verre Wesrand. Verre Wesrand. Ja, daar's so 'n paar dorpe in daardie verre Wesrand. Ons praat van Kreersdorp, Randfontein, Western Area, maar Carletonville en Vogwel is ook daar, so alles aan die rand. Dit aan die rand en aan die rand. En dit is natuurlik die beste manier om jou besigheid te doen. Te stel besighede kan jy nou al kontak. Hy sal so middel Oktober uit. Ja, hierdie netjie gaan so middel Oktober uit. So as daar besighede aan daai kant van die dorp is, praat met my. Kyk ons dan plaas ons hulle op die TV. En hulle gaan verseker so maak. Dankie Erik, jy draai kom maak dit vanoggend. Ons gunsteling koeksusters, Ouma Rooi, is ook weer 'n finalis by die ontbytsake toekennings. En daarna terug na Corlie. Nou vir die bykosse en hierdie is een van my gunsteling maniere om vinnige weeksaandete spesiaal te laat voel. Nou ek gebruik vandag klaar gereed mikrogolf krye baba aartappels. Dit maak hierdie resep sommer ekstra maklik. Nou ek begin deur die baba aartappels in die mikrogolf gaar te maak tot hulle sag is. En nou gaan ons hulle van sag na goudbruin en kraakkrag vat. Nou ek sit 'n mengsel van botter en 'n bietjie olyfolie in 'n pan en sodra dit warm is, braai ek die aartappeltjies daarin tot hulle pragtig goudbruin kraakrige korsie het. Nou moenie die pan oorvol maak nie, gee vir elke aartappeltjie genoeg plek om mooi bros te word. Nou terwyl die aartappel stadig besig is om goudbruin te word, maak ek dan die groenbone. Nou jy braai dit saam met 'n bietjie rooi ei met botter of olie. Dan net sout en peper en op die einde 'n goeie handvol vars gekapte petersilie. Nou ek hou daarvan om groenbone eenvoudig te hou. Hulle moet steeds daardie vars helder kleur en geur en 'n bietjie kraakrige byt hê. Nou ons wil hê hierdie moet nie pap gekook wees nie. Nou kom ek wil gou eers hierdie doen. Daar het ek dit nou al begin. Al wat ek nou moet doen, ek wil net hierdie petersilie dan nou bysit en dan gaan ek dit net weer 'n roer gee. Nou dit bewys net weer, jy het nie 'n lang lys van bestanddele nodig om 'n weeksaandete soos 'n spesiale geleentheid te laat voel nie. Nou ek maak gou hierdie laaste stappe klaar en as ek terug is dit tyd vir ons opdiening. Nou ons kyk nou na die 21ste jaarlikse SA Terroir wyntoekennings wat verlede week in die Lansarak Hotel in Stellenbosch plaasgevind het. Dit was 'n spoggeleentheid en 6 trofees is toegeken wat van 5 verskillende wynterreine afkomstig was. Daarna gesels Charlene met die algehele wenner. The top trophy for South Africa's terroir wines for 2026 goes to a white wine, Ghost Corner Semillon 2024 from Cederberg Cellars.
you, Benny. Well, what an amazing privilege to stand here with you today. I think working with the vineyard from Elim, in Spookdraai called Ghost Corner, the name of the brand, it definitely plays a role in the way the Semillon grows there, having this beautiful ocean influence at the end of the day. Yeah, I think the wine pretty much speaks for itself. Suid-Afrika beskik oor bykans 100 amptelike afgebakende wynareas met elkeen sy unieke terroir. Dis hierdie buitengewone diversiteit wat Suid-Afrika een van die mees opwindendste wynlande ter wêreld maak. Daar was 'n rekordaantal van 38 nasionale wenwyne by verjaar se SA Terroir toekennings vanuit 16 verskillende wynareas. Die verskeidenheid cultivars en wynstyle is deur 17 landgoedwyne ingeskryf, as ook 'n verdere 10 enkelwingerdwyne. Daar was 5 meer top trofees op die spel. Arbeidsgenot Kelder van Woolsley het uitstekend presteer deur 2 trofees te verower. Hulle het die trofee vir die top produsent met 4 nasionale wenners ontvang, asook die trofee vir die top enkelwingerdwyn. Dit was hulle 2025 Tannie Esther Muscat Alexandrie strowyn. Die trofee vir die top landgoed is vir 'n 5de keer deur Bon Courage landgoed van Robertson gewen. Die trofee vir die top area is deur Bottervierwyk verower met nasionale wenners van 3 wynkelders. Verjaar se top erfenis trofee, of ook bekend as die Old Vine trofee, gaan aan Stityn Kelder van Verliersdorp met hulle 2025 Old Vine Chenin Blanc van 'n wingerd wat in 1984 geplant is. Die ding wat vir my van terroir uitstaan is jy verder dis baie meer intiem. Dis asof jy nader aan die wynmakers kom. Hierdie is van almal is dit verseker een van my gunsteling toekennings daar om by te woon en is altyd 'n voorreg om hier te wees. En van ontbytsake se kant af probeer ons al hoe dieper en dieper in die bedryf inbeweeg. Maar sover as wat dit terroir aangaan, sal dit altyd op ons agenda bly vir vorentoe werk. Hy was verlede jaar ook 'n wenner geweest. Dit toe nou vir Sauvignon Blanc en nou sit Semillon. Lyk my jy het nou jou wenpad gekry, nee, David? Dit is daai Ghost Corner wyn van dit. Ja, dit is maar die area, né? Dit is eintlik so mooi dat hy verlede jaar met die Sauvignon Blanc die terroir beste expression van site gekry het. Maar dit is waarskynlik een van die mooiste plekke in die land vir my, nie behalwe vir natuurlik hierdie spesifieke spesiale terroir. Wat maak dit so besonder vir hierdie kultivar? Want ek wil nog hê vir my die storie ook vertel van hoekom julle Ghost Corner is. Gaan soms so alles aan mekaar. So Ghost Corner, die naam heel eers kom eintlik van die skeepsvaders. So as hulle rondom Kaap Punt gevaar het, hulle altyd gedink het is om die mees suidelikste punt van Afrika en dan nog weer 'n volgende suidelike punt, Kaap Agulhas. En 'n kompas het geen verskil tussen ware noord en magnetiese noord gewys nie. So 'n kompas het ons in die ronde gedraai by Agulhas. Dit is die grootste hoeveelheid skeepswrakke in die wêreld, 131 skeepswrakke. So die skeepsvaders het altyd gepraat van the Ghost Corner. Ja. En daai area is koelklimaat, 12 km van die kus af. So dis absoluut fantasties vir Sauvignon en dan vir Semillon. Ja, so almal het daardie pad byster geraak, maar jy het jou wynwenpad daar gekry nie. Jy praat met my gou oor daai area net. Wat maak dit so spesiaal vir die kultivar? Semillon dis eintlik 'n kultivar, dis eintlik 'n erfeniskultivar. Okay. As jy nou kyk na die geskiedenis van Semillon, dit het deur die Franse hugenote het al in 1690 Suid-Afrika toe gebring. En in 1822 was 94% van Suid-Afrika met Semillon geplant. Dis vir my vreeslik interessant want as jy nou vir my die naam sê maar hoofkategorie witwyn, ek weet dit afronteer jou nou seker 'n bietjie met sommer net so by witwyn by te klap. Maar as jy nou vir my dit sê is Semillon nie die eerste ding waaraan ek dink nie. Hoekom nie as daar dan meer as 90% van die area land destyds daarmee beplant was? Hy het eintlik verlore geraak op 'n manier met verlokser aan
wat is 1880 wat die hele land se wingerde eintlik vernietig is. En hy het nooit weer sy dominansie daarna gewys nie. En met die kwotastelsel in die 50er jare van KWV het die mense hoë produksie, meer neutrale kultivars aangeplant. Maar Simeon is 'n versteekte juweel in 'n keller. Kyk kry jy daaroor. Dit is dit gee, ons het net gepraat so voor die tyd bietjie oor Sauvignon Blanc. Dit gee eintlik vir Sauvignon Blanc die versnit en dit is maar waar dit in Bordeaux vandaan kom. Gee dit maak dit Sauvignon baie sagter dat ons dit eintlik kan drink. Ja, want wat daar's ietsie, ek weet jy het mooi name daarvoor. Is ietsie spesiaal en my maak hom so nie olierig nie, man. Wat is die regte naam? So is amper so glycerolagtig. Ja. Hy's wasagtig amper die cultivar. So dit maak Sauvignon dit breek so 'n bietjie Sauvignon se suur en Semillon is iets wat verskriklik mooi verouder. Ja. So dit is hoekom 'n Bordeaux versnit Sauvignon Semillon. Jy moet hulle 15 jaar na oesjaar drink. Ek wou dit nou vir jou vra want dit is dalk my fout, dink nie aan witwyn nou Semillon as iets wat 'n mens kan hou en kan verouder nie. Jy moet hom verkoel en met hom drink. Semillon verouder verskriklik mooi. Hy raak hier 'n mooi glycerolagtige, amper so heuningagtig met tyd. Ja. Maar dit is 'n versteekte juweel, né? Dit is regtig een van Suid-Afrika se erfeniskultivars. Hoekom is hierdie nou so in aanvraag? Is dit verbruikers se smaak wat verander het? Is dit nou maar net omdat ons uitstaande keldermeesters het? Maar wat het die ontploffing nou veroorsaak? Ek dink wyn oor die algemeen is 'n baie interessante veld. En mense sê mense drink minder wyn, maar mense drink baie meer gesofistikeerde en bietjie hoër pryspunt wyne. En dit is waar Semillon baie interessant weer eens as 'n versnit. Enkel Semillon soos hierdie, daar's min goeies van hulle, maar frek, hulle bly maar mooi, né? Hulle bly baie mooi. Maar dit is 'n bietjie 'n oplewing in kultivars. Maar baie dankie vir jou en ek hoop die internasionale mark is reg vir jou want jy is op die wenpad. Nou vir nog 'n finalis in ons ontbytsake toekennings en daarna is dit kubersake. Ja, chaos in die ateljee, veral met hierdie mannetjie. Nou, tyd vir kubersake. En verlede week was ons ateljeegas die akteur Frank Rautenbach en hy het omtrent die harte gesteel. Mense sê hy is sag op die oog en Suid-Afrika se eie Tom Cruise. Ek ken hy gevoel. Jy weet hierdie vrouens van ons, Judith Kaplan van Rensburg het 'n bietjie dieper gekyk en gesê Frank Rautenbach staan uit as 'n akteur en mens. Hy sê net 'n stuk vleis nie man. Doen so voort. Hy's deur die meele van die lewe en hierdie beste het agtergebly. Net as mense so te kere gaan hoor man. Ja nee, wragtig. So ook Desiree Kokemoor-Stewart wat geskryf het Frank genade. Jou warmte en jou groot hart straal jou uit. En ek sou nog 'n uur of 2 langer saam met jou wou gekuier het. Ontbytsake, boek asseblief vir Frank vir die volgende kuier. Ag, okay, ons sal. Ja, en so terwyl ons moet werk is Salonia by die Silver Skermfees in die Kaap. So volg gerus op sosiale media as jy wil sien wat daar in die gang is. Sy gesels met die sterre van die flieks en bring vir ons die nuutste nuus van daar en Frank is ook daar. Ja, ek gaan ook vanaand so doen. Nou van flieks gepraat volgende is Leon van Heerop van Fliektyd Sake. Is nooit net 'n naam nie. 'n Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Ontbytsake projekbestuurder Erik Venter doen 'n sakefokus in die verre Wesrand van Gauteng, van Kreersdorp tot Randfontein, Vogwel en Carletonville. So as jy besigheid daar het, kontak vir Erik en neem deel. Dit word op 17 Oktober uitgesaai.
Julle het nou 'n hele paar van die ontbytsake toekenningsfinaliste gesien. Nou, hierdie spoggeleentheid is nou sommer om die draai op die 10de September by die Sunbet Arena in Pretoria. En die goeie nuus is dat jy steeds kan kaartjies koop om deel daarvan te wees en jou mooiste klere te dra. Hier is weer 'n lusmaker vir wat die aand gaan inhou en daarna kondig Leon die bitter lekker top 3 finaliste aan. Die glans, die prestige, alles in die Sunbet Arena op 10 September. Die ontbytsake toekennings 2026 met internasionale kunstenaar Lauren Allred, die stem van Never Enough, 'n rooi tapijt toekenningsaand saam met Sake Elite, ook met optredes deur Elvis Blue, Darren Lam, Elandrey en Elmay Chur. Kaartjies is beskikbaar vanaf 1 Mei by pixa.co.za en ontbytsake se kaartjieskamer. Ontbytsake die afgelope jaar elke maand 6 nuwe enkelsnitte van onafhanklike kunstenaars aan julle bekend gestel waarvoor julle as kykers dan kon gaan stem. Ons het dan ook maandeliks na aanleiding van julle stemme die bitterlekker top 3 finaliste van daardie maand aangewys. Nou, het die tyd aangebreek om die algehele bitterlekker top 3 van Maart tot Julie bekend te maak. Hulle is in alfabetiese volgorde Katie Rock, die talentvolle meisie wat maar net 16 jaar oud is met haar enkelsnit Alles is moontlik, 'n inspirerende lied wat direk met jou hart praat want dit gaan oor hoop, selfvertroue en die moed om jou drome na te jag. Dan is daar Luanel se liedjie Ek en jy bly oor. Julle sal onthou sy het ook hier by ons in die ateljee gekuier en sy sing oor die seer om 'n geliefde te verloor en die vasklou aan die enigste persoon wat 'n mens nog oor het. En laastens, maar natuurlik glad nie die minste nie, is daar dan Stefan Nel se diep geestelike liedjie As dit u behaag, wat ook deel van ons bitterlekker top 3 algehele finaliste is. Die wenner word by die ontbytsake toekenningsaand aangekondig en ons is baie opgewonde daaroor. Sterkte aan almal en geluk met julle enkelsnitte. Nou is dit tyd om alles bymekaar te bring. Ek het hier my lamschop wat mooi gerus het. Die aardappeltjies is goudbruin en kraakrig en die groenbone is vars en vol geur. Nou kom ek dit gou op een bord sodat jy kan sien hoe maklik dit is. So heel eerste sit ons van ons groenbone so bo-op. En dan, ek het nou net my lepel verloor, ons sal hierdie ene gebruik. Sommer so half op die bone, half aan die kant, so 'n paar aardappeltjies en dan so 2 heerlike choppies. En dan asof ek nou nie genoeg botter al op hierdie kos gesit het nie, rond jy dit af met 'n laaste stukkie. Ek soek nou my messie, ek kry hom nie. Knoffel botter en dan 'n groen takkie. En natuurlik kan jy die boukosse maklik aanpas volgens wat jy het in jou kombuis of in jou yskas. Maar hierdie brosbaba aardappels en botter groenbone is 'n wenkombinasie. Nou onthou my resep is beskikbaar op ons Facebookblad en op die ontbytsake webbladsy. So gaan kry dit daar en maak hierdie een sommer self by die huis die naweek. 'n Heerlike naweek vir julle en sien julle volgende week weer hier in my bitter lekker kombuis. Dawie gesels nou met Prof William Gumede, ons gas vandag. Linkie asseblief. Dis 'n fees oor chops. Hierdie is nie net 'n gewone fees nie. Hierdie is Lamb Champs 2026. Kom geniet sappige spitbraaie, ons legendariese skaapkop eetkompetisie, 'n massiewe speelarea vir die kinders. Op die verhoog Demi Lee Moore, Jean Boucher, Jackals Vibes en nog vele meer. Sal jy vir my Ja, stuur? maak notas. Kry jou kaartjies nou by Webticket of lambchamps.co.za. Met trots geborg deur Pick n Pay in samewerking met Toyota. Die wonderlike gedeelte om ontbytsake aan te bied is dat mense kry die geleentheid om absolute uitstaande mense te ontmoet. Een daarvan is professor William Gumede en is nou by beurt om met hom te gesels. Ek het so uitgesien hierna. Lekker met jou te gesels. I'm so looking forward to talking to you. Yeah?
Okay, let's get to South Africa. Let's get to the serious stuff. And that is South Africa is in crisis. The state is collapsing. The state is disintegrating. The president is in crisis. The government of national unity is not going anywhere. Where are we? Where do you see South Africa? I mean, we in a very interesting point where the governing party, ANC, that has been so dominant for such a long time, it's now disintegrating or declining, and then there's a vacuum now. That is why we're seeing even extra parliamentary groups, March on Mars, these type of groups, sort of populist type of groups, are now arising also because our centre is not holding. President Cyril Ramaphosa himself is a lame duck president right now because he's fighting for his political life also to try to prevent the impeachment process. So is the government of national unity making any difference to all of this? Two ways of looking at it. Right now, the government of national unity is struggling because, the difficulty has been as the ANC as a liberation movement have a very narrow view of democracy and governance and even economics. Yeah. So it has been behaving as if it is still the dominant party, because when you're in a coalition, you need to partner and you have to consult around policies. So it has forced its policies together. So it has meant that the partners with it has to operate like an opposition party within the GNU, and that has destabilized the GNU. The main opposition to the ANC is the DA, but they're part of the government of national unity and some other political parties as well. The collapse of the state and of the dysfunctionality of the ANC, isn't that also putting some of the opposition parties down as well? The government of national unity parties? No, absolutely, because you can't run a national coalition unless the state is effective. That's why you say, for example, in Europe and so on, sometimes they take 6 to 9 months to put together a national coalition. Government continues. Why does the government continue? Because the state is functioning. So the lack of a functioning state is also undermining the functioning of the GNU itself. What is interesting to me is that it seems to me, at least, of course, there are many differences within the government of national unity. At various levels. But one difference in terms of policy that really stands out is foreign policy. Especially foreign policy within the bigger BRICS context. Can that lead eventually to the downfall of the GNU? The thing about foreign policies is the ANC is forcing its foreign policies on its partners. And that is the problem. And in our world now, foreign policy impact on domestic policy. If a country has the wrong foreign policy, it undermines growth, undermines job creation, undermines poverty alleviation. So the ANC has a foreign policy which is actually against the interests of South Africa. It is in the interest of the ANC's ideological positioning, but not in the interest of the ANC's voters even. Well, we are still 2 years away from a national elections, but there's an election around the corner. That's a local authority election. Will we see signs of what can be expected in 2 years' time? Absolutely. I think this is a bellwether election for us, the local government elections. It is very likely the ANC is going to drop to below the 30% floor, possibly to the 20% floor. That will mean that although the ANC will be national government as a dominant party, as a local government, if the ANC gets something around in the 20s, it essentially will be a lame duck government even at a national level. Will we be able to create more stability with coalition governments going forward, local and national? We have no choice. And I have been presiding over putting coalitions together. And, ordinary citizens often ask me, they say, well, actually, is coalitions a working model? I say, yes. In fact, even in Africa, if you think about, the first African country became independent, Liberia, in 1847. What is the most successful form of governance? Is it liberation movement? Is it military rule? Is it personal rule? It is coalitions. So, Mauritius that has had a coalition, or even in Cape Verde, countries that have adopted in Africa since 1847, that adopted coalitions have been the most effective and the most stable. And we can make it stable in South Africa as well.
absolutely, we have no choice. In fact, I think a coalition politics for us is the best way for in a diverse society like our country, one of the world's most diverse societies. Coalition is better. We've seen 30 years of dominant ANC party. Hasn't worked for us. Coalitions are inevitable. I think that's the answer. Ons maak so vinnige draai, dan gesels ons verder. Professor William Gumede. Now, ek het al 'n paar opmerkings gemaak I've made a couple of comments about BEE, and my comment is we do not have BEE because real BEE will look after the kids, make sure about education, health services, and all that sort of stuff. What we have is something else. It's called BEE, but it's not BEE. Your views? You know, under the ANC, many policies have been captured, and BEE is one of the policies that has been captured. When I say captured, meaning it has been manipulated for corrupt reasons. That's the first part. The second part of it, our form of BEE, our policy, it mimics, it replicates the failed BEE policies of Zimbabwe, Nigeria, and of Ghana. So these policies in those countries were used to be called indigenation policies. Yeah. So I am calling for us to totally reform this model and to focus on education, to focus on housing, to focus on, and when we talk about education, not just education, a certain kind of education, science, mathematics, technology, that kind of education, and focusing on infrastructure, getting a public transport system working and so on. The things that really matter, but it's not only, you made some calculations, if I'm not mistaken, remembering in the press, that I think you mentioned about 100 very, very well-off black individuals, but it's not only about black individuals, there are white individuals gaining or benefiting from BEE as well. Yeah, no, absolutely. No, right now, BEE as a policy is unimplementable. That's the first thing. We can't implement it. It's unimplementable because there are large numbers of black and now large numbers of white South Africans that oppose black economic empowerment. You can't get a policy if you have that opposition and a policy. So we have to, relook at it. If you look at it, I mean, I looked at it. Possibly 100 connected entities, whether white and black entities, actually have made over R1 trillion. I mean, you just have to think about this. When I say entities, includes companies, individuals, families, trusts, and so on. I mean, what can we do with R1 trillion? Just you tell me in terms of from housing, education, infrastructure. And the majority of South Africans are losing out because of that. The economy is just not growing and going anywhere. You have been involved in state assets. And you've been reviewing state assets. Just give it a broad background on what you have been doing on your proposals. I've done 3 different things. One, I was the head of the review of state-owned land and property, the cabinet review. So they came to me in 2017 and said, look, can you do a review of all state-owned land and property? So I put a team together and then delivered it, and cabinet adopted the recommendations. And so that's the one, essentially. And our key recommendations of that report was to say, let's just take state land, surplus state land, hand it over to poor people in the cities, and that will solve many of our problems. The second element of it, give people, on community land, title deeds. If we only do ownership, if we do ownership, it will transform this economy. When people talk about give the land and this and that around the land, the sort of silver bullet type of popular solutions, what we recommended is just allow people in KwaZulu-Natal, allow people in the Eastern Cape, in Limpopo and so on, give them title deeds. But it should be seen in the context of expropriation without compensation. Do we need to take from the private sector to give to whoever? Or can we start off with state land, actually? State land, and I said I was head of the review of state-owned land.
The state owns most of the land in this But why country. don't they do something? Isn't that an obvious and easy solution? It's a totally obvious. Well, it doesn't make political sense, of course, for if you're the ANC, if you're a populist party, if you're EFF and MK, if you know, I mean, this is a report that was adopted, and I have to re-emphasize it, by cabinet itself, that says, you know, the majority of the land in our country is actually owned, you know, the state, and the second is communal land. So if we deal with those, if we just free the surplus land of the states, give title deeds in the communal land, we'll solve our land problems. Another major issue that I've been talking about on Bytsake for many years, and that's the state-owned enterprises just collapsing. There seem to be some improvements there, but what would your solution be there? I mean, again, you know, in 2009, Jacob Zuma, when he was the president, set up the inquiry, the state-owned enterprises inquiry. So they came to me after they initially, you know, failed to put a sort of a plan together, and I was then appointed as, you know, as chief advisor, writing big parts of that report, and we made a recommendation. The first thing is, you know, some state-owned entities should actually just close it down. You know, the definition of a state-owned entity is a state-owned entity. You only need it if the private sector cannot deliver. You don't create a state-owned entity to go and compete with the private sector. So, you know, just close down some. The second thing about a state-owned entity, the people don't understand, a state-owned entity, because of the complexity, you know, you need more competent people in a state-owned entity than, for example, say in a bank like Standard Bank. So it has to be merit-based, otherwise it can't function. You know, it cannot properly function. So you might as well close it down if you can't make it merit-based. You're referring to cadre deployment, basically. Yeah. So the ANC's policy, I mean, there are two policies that have destroyed this country. One is cadre deployment, because what cadre deployment has done is that the ANC has a cadre deployment committee at national level, provincial and local level. What it does is the ANC handpick people, and they appoint people to state-owned entities and to the states. Now, if you don't have competent people, so the ANC's criteria of appointment is based on politics, not based on competence. So then you now appoint a person based on politics, they don't have the competency, they destroy both the public service and state-owned entities. Looking at the numbers, South Africa is in really deep trouble economically. But I want to ask you this. What makes a successful country? What makes a successful society? What can we do to get South Africa to work again? The first thing is pragmatism. You know, so we have to be pragmatic. So we have to make policy in a pragmatic way. What works? What is the evidence? What works? That's the first thing. The second thing is, when you're a national government, must govern in the interest of everyone, not in the interest of one color, not in the interest of one ideology, one political party. So if we look at policies, whether it's foreign policies or domestic policies, we have to ask the question, does this policy work for all of South Africa? Not for my ideology, not for my color, and not for my group. The third part of it is to say, well, we have to work together. So we're the world's most diverse society. That's our strength. So we have to work together. So we have to, you know, we can only get economic growth that we want if we all work together, of all colors, all ideologies together. Not one group deciding, well, actually, give the power to us and we will solve all our problems in the country. Give us hope. Are we working together? I think, you know, with the GNU, and I know I've got a bit of a conflict of interest there because I was the independent chair of the multi-party charter that brought a group into the GNU, the DEA and the IFP, Freedom Front Plus and so on. I think, you know, the GNU has helped us to build a culture of beginning to work together properly across ideologies and across culture. It's not easy to build a culture because we come from a past where we were fighting each other and we were mistrusting each other. So this is a beginning. Professor William Gumede, I just want to tell you, I am the chairman of your fan club. Just keep on doing what you're doing. I think you are doing the most amazing work in South Africa and we need people like that. Thank you very much and thank you. Baie dankie dat jy ons gas gewees het vanoggend op Ontbytsake. Thank you and God bless. Nou daai het julle. Dis hoekom ek so van Ontbytsake. Ek meen, hoe kan ons faal met sulke mense? Wel ek nie woorde nie. Ek gaan niks sê nie. Ek kan wel sê. Wow. Ja. Prof Gumede, William, thank you so much. It was
om na jou te kyk en na julle te luister, I think and our viewers are going to echo that you bring a silent self-confidence and hope to the table, and we thank you for that. Ons stuur vir jou weg met hierdie pryswennende Ghost Corner wyntjie, Simeon. En dan moet jy nou nie vergeet nie, asseblief. This is your coffee mug for the next year or two, please. Thank you so much for joining us this morning. It was wonderful. No, it was really great. Thank you. En wel gedaan, ou David, ja. En wel gedaan, Corley. Great. Volgende week kuier ons saam met die legendariese filmmaker Koos Roots julle en gesels met hom oor al die stories wat hy al vertel het en nog wil vertel. Hoorie Corley, hy loop soos 'n jet. Jy en lam. Die cholesterol gedeelte. Ja. Gaan nooit so ooreenstem nie. Nee, maar dis lekker. Nee, David dink tot vandag toe nog hy hou aan met my stryd. Hy maak die beste. Hy het dit nog nie bewys nie. Hy het dit nog nie bewys. Dit is tog net groot praat. Hierdie is lekker. Jou aardappels lekker, my lam. Baie.